'N Predikant wat nou afgetree is in Afrika, het een keer deur sy distrik gereis sonder 'n motor of motorfiets. Op die reis het hy besluit om sy jong seun saam te bring en hom in 'n kartondoos gelaai, vasgebind aan die fiets se bagasierak. Terwyl hulle gereis het, het 'n trop leeu's skielik aan beide kante van die pad verskyn. Onseker van wat om te doen, het die predikant van sy fiets afgeklim en probeer dink aan 'n oplossing. Sy seun het stil gebly, baie bang in die kartondoos. Die predikant het 'n stuk van die kartondoos afgeskeur, sy naam en sy seun se naam daarop geskryf en dit in die pad gegooi en gehoop dat dit iemand sal help om hulle te identifiseer indien die ergste sou gebeur. Toe het hy 'n sterk gevoel gehad om aan te hou, om vorentoe te beweeg en hy het versigtig voortgegaan. Met die leeu's wat hom intens dopgehou het, het hy dit veilig verder gemaak en sy bestemming ongedeerd bereik. Die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Baie predikante en sendelinge werk in moeilike situasies, nie slegs in afgeleë gebiede nie, maar ook in groot stede. Ons gebede, tiendes en belofteoffergawes ondersteun hulle pogings en die sending waarvoor hulle geroep is om te vervul. Ons sluit by hulle aan in hulle sending nie slegs deur betrokke te raak in persoonlike uitreiking nie, maar ook deur vir hulle te bid en getrou tiendes en belofteoffergawes aan God terug te bring. Mag ons ons begeertes laaste stel en God eerste.